Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons tweede kwartaal vir 2023 en hierdie kwartaal kyk ons na drie kosmiese boodskappe. En hierdie week is ons by les 1. Jesus wen, Satan verloor vir 25 tot 31 Maart. Ons gee teksvers vir hierdie week vind ons in Openbaring 12 vers 17 en het lees soos volg. En die draak was vertorend op die vrou. En hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakomelinge wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou. Openbaring 12 vers 17, ek lees weer. En die draak was vertorend op die vrou en hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakomelinge wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou. Openbaring 12 vers 17. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n geleentheid wat ons het om u lessies saam te bespreek. Ek wil u bid, Here, asseblief dat u ons insig sal gee in die woord en ons sal help om u wil te verstaan. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Hi, baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is by Maandag 27 Maart. Satan loods 'n aanval. Ons lees in Openbaring 12 vers 4 tot 5. En sy stert het die derde van die sterre van die hemel meegesleep en hulle op die aarde gegooi, en die draak het gaan staan voor die vrou wat op die punt was om te baar, sodat hy haar kind sou verslind sodra sy gebaar het. En sy het 'n manlike kind gebaar, wat al die nasies met 'n groot eysterscepter sou regeer, en haar kind is weggeruk na God en sy troon. So sien ons dan van die begin af het die duivel probeer om Jesus te vernietig, maar telke maal het hy geval. By Jesus' geboorte het 'n engel aan Josef en Maria verskyn en hulle gewaarsku teen Herodes' komende aanval op die kind. Toe vlug hulle Egipte toe. In die woestyn, nadat Jesus gedoop is, trotseer Jesus al Satan se aanlokkelike versoekings. Maar, met elke aanval, sê Jesus, daar staan geskrywe. En daardeur, deur die woord van God, het Jesus getriomfeer. Maar dit is nie ook waar die aanvalle opgehou het nie. Met Jesus se kruisdood, openbaar Jesus ook sy ongelooflike liefde vir die mens. En daar verlos hy ons van die loon van die sonde wat hy in ons plek sterf. En toe het Jesus op die derde dag opgestaan, hy het opgevaar en hy bedien tans as ons lewende hoëpriester. Hy verlos ons van die houvas van sonde. Die les vir ons, ons kyk na Openbaring 12 vers 4 tot 6 en vers 9, Efesiërs 5 vers 25 tot 27 en 32, as ook Psalm 2 vers 7 tot 9, en vra hulle, definieer die volgende simbole, die draak, die vrou, die kind en die eysterscepter. Kom ons kyk Openbaring 12 vers 4, ons het 4 en 5 gelees, ons gaan ook vers 6 lees, en sy stert het die derde van die sterre van die hemel meegesleep en hulle op die aarde gegooi en die draak het gaan staan voor die vrou wat op die punt was om te baar, sodat hy haar kind sou verslind sodra sy gebaar het. En sy het 'n manlike kind gebaar wat al die nasies met 'n eysterscepter sou regeer en haar kind is weggeruk na God en sy troon. En die vrou het na die woestyn gevlug waar sy 'n plek het wat deur God gereed gemaak is dat hulle haar daar sou onderhou 1260 dae lank. En dan vers 9 sê, en die groot draak is neergewerp, die ou slang wat genoem word duivel en Satan, wat die hele wêreld verlei, hy is neergewerp op die aarde en sy engele is saam met hom neergewerp. Dan Efesiërs 5 vers 25 tot 27, manne, julle moet julle eie vroue lief hê, soos Christus ook die gemeente lief gehad het en homself daarvoor oorgegee het, om dit te heilig nadat hy dit gereinig het met die waterbad deur die woord, sodat hy die gemeente voor hom kon stel, verheerlik sonder vlek of rimpel of iets dergeliks, maar dat het heilig en sonder gebrek sou wees. En dan in vers 32, hierdie verborgenheid is groot, maar ek sê dit met die oog op Christus en die gemeente. En dan Psalm 2 vers 7 tot 9, ek wil vertel van die besluit. Die Heer het aan my gesê, U is my seun, vandag het ek self U gegenereer. Eis van my en ek wil nasies gee as die erfdeel en die eindes van die aarde as die besitting. U sal hulle verpletter met 'n eysterstaf, U sal hulle stukken slaan soos 'n erdepot. So kom ons definieer gou hierdie volgende simbole. Die draak is natuurlijk die ou slang, die duivel. Die ou slang verwys natuurlijk na die slang wat gebruik is of die mag agter die slang toe Adam en Eva in die begin
mislei is. En dan die vrou verteenwoordig die kinders van God of die kerk. Dan die kind is Jesus die Messias en dan die eisterscepter, wel gesaasd mij in die commentaar onder. Ek het gevind, dit is die woord van God, die evangelie van God, die regering van God. Maar die lesie sê, dat een scepter symbool dui op die heerskappij of regering. Een eisterscepter versinnebeeld een onbreekbare, almachtige, onoorwonlike koningskap. Nou, Jesus het voor elke lieve versoeking wat ons ten staan moet kom, het hy beleef. En hy het oorwin. Die duivel is een verslaaf vijand. Christus het in sy lewe, dood en opstanding oor Satan getriomfeer. Dit beteken dat omdat Jesus reeds die duivel op Golgotha verslaan het, daar die oorwinning ook onsinne is. Die oorwinning wat Christus oor die Satan behaal het, is een algemene oorwinning. Maar toch is die groot strijd tussen Christus en Satan nog niet voorbij nie. Maar ten spijte daarvan word ons sondeskuld gedelg en ons sondes vergewe. Natuurlijk wanneer ons gelovig die oorwinning aanvaar wat Christus voor ons betaal het. So staan ons dan volmaak voor God, geklee in die gerechtigheid van Christus. Paulus stel het baie mooi in Filippense 3 vers 9 waar hy sê, in hom gevind te word, nie met my gerechtigheid wat uit die wet uit is nie, maar met die wat dier die geloof in Christus is, die gerechtigheid wat uit God is, dier die geloof. So ons is dan vergewe, daarom kan ons van niks aangekla word nie. Die ergste wat sonde en boosheid hom kon aandoen, het Jesus vir ewig oorwin en oorkom. Jesus het alles in die strijd gewerp en die oorwinning behaal. Wanneer mens dus, deur geloof, vir Jesus as Heer en Heiland aanvaar, is sy oorwinning ook my oorwinning, ook jou oorwinning. Ons vraag aan die einde van die dag, waarom is hierdie geloofsekerheid, wat ons het, omdat Christus die duivel oorwin het, dan so onontbeerlik vir die gelovige? Hoe kan ons deel hê aan die belewenis wat Paulus in Filippense 3 vers 9 beskryf? En dit is natuurlijk dat ons in geloof in die gerechtigheid van Christus vir ons glo. Met ander woorde, glo dat my sondes is betaal. Jesus se offer op die kruis was voldoende geweest. En ek staan voor God, gereinig deur Jesus se bloed, asof ek nog nooit gesondig het nie. Ek het vir baie jare daarmee gesukkel, ek kon nie myself vergewe het nie, maar dank die Vader, die Heer het my daai gawe gegee, dat ek kan weet en besef, my Heer se offer vir my was voldoende. Maar let wel, dit sê hierso, dat het deur die geloof is, soos ons hierso kan sien. Die gerechtigheid wat uit God is, met ander woorde, God gegee het vir ons, maar dis deur die geloof, ons moet het glo. Die Bijbel sê elders ook dat die duivels glo en hulle sidder, maar hulle is mos nie gered nie. So hierdie geloof, dis nie net 'n verstandelike geloof nie, dis 'n geloof wat die hart verander. Wanneer ons Jesus sien aan die kruis, besef, hy het die sondes betaal in my plek, en dan my hart verander. Dis die geloof waarvan nie gepraat word, en dis die geloof ook waarvoor ons moet bid, want selfs dit kom van die Here af. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie, baie dankie vir die onuitsprekelijke gawe, die gawe van vergifnis. En u vergewe ons nie net nie, Heere, maar u stel ons in staat om te oorwin. Jesus se oorwinning word ook my oorwinning. Ach Heere, baie, baie dankie, dat u vir ons so goed is. Heer, daar is niks wat ons uit onszelf uitdoen nie. Want Heere, alles kom van u af. Dankie Heere, dat u vir ons so goed is. Help my Heere, asseblief, om die geloof te behou, dat Jesus vir my gesterf het, en dit voldoende is, dat ek rein voor u staan, gewas met Jesus' bloed. Dank u Vader vir die versekering, in Jesus' naam, Amen. Baie dank julle soms ingeskakel het, vir vandagse les, tot volgende keer, Godsryke seën.